Ons is vandaag hier bij Okke Primair in Albertinië in de Hessequa omgeving. Deel van ons project is om groentetuinen recht door die Weskaap hier uit te rol. Ek is dankbaar dat ons hier samen met het onderwijsdepartement, samen met die school, samen die hoof, meneer Tarantal en al hierdie mense saaikies te kan skenk, te oorhandig. Want wat hulle hier doen is werklik vindingryk. Dit is werklike volhoubare landbou om kinders ook aktief besig te hou deur middel van hierdie projek. So hierdie is meer 'n simboliese oorhandiging sodat ons hierdie een huishouding, een tuin revolusie reg deur die Weskaap kan fasiliteer. Ek is baie dankbaar vir die mense wat hier so aktief betrokke is. Want nie die prankies van saad nie, maar die plankies van volhoubare menseverhoudings, volhoubare gemeenskapsontwikkeling en volhoubare landbou. Ons doen dit alles vir die liefde van landbou.